Ja, hallo ouwens. Ek gaan gou-gou twee video's maak. Die eerste een is 'n bietjie meer formeel van aard en dit het betrekking op my en Leonie se verskyning volgende week in die strafhof Pretoria Noord op die saak van alleged conspiracy to commit murder, samenspreking tot moord. Ek sien daar's nou al mense wat sê ons het 'n moord gepleeg en party wat sê ons het 'n poging tot moord gepleeg. Asseblief, weer eens kry net die terminologie dan ten minste reg ouwens. Goed, die saak sit van maandag af. Ek is nou onseker tot precies waar in die week. Ek het dit gedagboek as 26 tot 29, maar ek sien die slimmer mense aanlyn, as pas gewoonlik mense wat 'n bietjie meer weet van jou lewe as wat jy self weet, sê dis nou sommer die hele week neergesit. Maak die saak nie, ek het dit 26 tot 29 en baie interessante paar dae wat voorlê. Ek glo die aardgroepie sal natuurlik nou weer in totaal uit hulle kassie spring. Die rivierkriek is reeds totaal uit sy kassie uit. Dit is juist waar my tweede video gaan. Seker nou maar 'n poging om ons te bang te maak of te intimideer of wat ook al die doelwit elke keer is. Dit het al geen effek nie. Ons weet presies waar ons staan met die feite van die saak, die reg en die regspleging. Ons het niks om te vrees nie. En ons gaan eintlik met blymoedigheid maandag se sessie in. Goed. Die ouens wat tot dusver die saak gevolg het, julle sal onthou, ons is omtrent 2 jaar terug, sien al 'n bietjie meer nie, is ons gearresteer in 'n sogenaamde stingoperasie, beweerde stingoperasie. Die media was sommer daar op die toneel al klaar betrokke. Julle het dit lekker die Sondag aangesien toe ons nog in hegtenis gesit het. Ons het nooit 'n reply gehad op die media berigte nie. Ek wil nie te veel sê nie, want dit gaan oor videomateriaal en bewysmateriaal, net so terloops, carte blanche, ons noem dit sommer reguit, het na die sogenaamde arrestasie op die toneel gekom. Ek sien die haatgroepie hoop en bid nog steeds dat sekere video footage van carte blanche op 'n manier gebruik gaan word in hierdie hofsaak. Ouens, asseblief, die media was daar na die tyd na ons gearresteer is, hoewel hulle reeds op die toneel was. Lied dit verder as die nodige bespreek nie, daar is geen video footage van carte blanche van die dag oud wat deur die staat aangebied gaan word of kan word nie. Ek laat dit daar, ek kan nie vir die staat voorskryf wat se saak hulle voor die hof moet sit nie, maar feite spreek van self. Goed, ons is toe afgevoer op daai stadium na 'n polisiestasie waar ons vir 2 dae lank in die selle moes deurbring. Ons het eventueel in die hof verskyn, saak is uitgestel vir 6 dae vir borgaansoek. Ons is afgevoer na Gosimaporo, waar ons toe nou eventueel na 8 dae se aanhouding voor die hof gekom het. Staat het borg geoponeer. Suksesvolle borgaansoek is geloods. Ons het beide borg gekry, ons het uitgekom. En ja, die saak is toe herhaaldelik daarna uitgestel vir verdere ondersoek. Eventueel is die saak toe ook gestuur vir die direkteur van openbare vervolging, dat die saak dan blykbaar selfs in die hoër hof, die Hooggeregshof, moet aangehoor word. Hulle het dit decline, hulle het gesê nie, ons stel nie belang om die saak Hooggeregshof toe te vat nie. Hulle moet daar nie in die streekhof die saak afhandel en die saak is toe geplaas vir pleit en verhoor. Dag 1 van die verhoor het ons inderdaad die geleentheid gekry in terme van die strafproseswet om te pleit. Ons het beide natuurlik onskuldig gepleit. Ons verweer is lank reeds in die borgaansoek op rekord gestel en die staat se eerste getuie het toe nou sy getuienis onder hoof vir ons aangebied. Aan die einde van sy getuienis in hoof het hy toe ook daarop gesinspeel en die staatsanklaer het die saak aan toe gevoer dat sekere bewysstukke, en lyk vir my die bewysstukke het te maak met 'n YouTube video, dit wil so voorkom, sekere SMS'e en as ek reg onthou is daar e-posse wat hulle dan nou op hierdie stadium voor die hof sit. Ons het daar 'n beswaar gemaak en gesê op gegewe gronde, ek gaan nou nie die detail daarvan bespreek nie, maar op sekere gronde staan ons die e-pos te. Die SMS het ons deurgegaan, ons het vir die hof aangedui, daar is niks in die SMS'e wat vir ons snaaks is of nuut is of wat ook al nie, hulle kan maar deur die staat ingegee word vir wat dit ook al kan bewys of wat hulle poog te bewys daardeur. Die video self het ons op daai stadium nog nie gesien nie, dit lyk vir my dit was 'n video wat deur 'n derde party op YouTube gesit is. Ons sal nou nog met ons advokaat praat rondom die video self. Die inhoud daarvan weer eens, ek wil nie te veel daaroor sê nie. Maar ja, ons gaan maar met die nodige omsigtigheid die video hanteer, veral omdat ek, soos ek sê, dit deur 'n derde party op YouTube geplaas is. Ons ken nie die oorspronklike materiaal waarvan dit gemaak is nie.
Ons laat dit daar. Goed. So die volgende dag in die hof gaan dan nou die binnenverhoor wees. Wat is een binnenverhoor? Mense gaan miskien nie weet, mense noem dit in Engelse interlocutory process, interlocutorische proces, binnenverhoor in die ou gewone gebruikstaal, gebruiks Afrikaans en hoewe. Al wat dit impliseer is dat tydens die verhoor kan een sekere aspek betreffende bewijsmateriaal ingeskil kom. En dan moet die hof eers in een verhoor binnen die verhoor bepaal of daar die bewijsmateriaal enigszins toelaatbaar in die hof of voor die hof is. Het klink of het een weerspreking kan wees, die landrug moet nou besluit of hy nou mag hoor, seker met bewijsmateriaal mag voor hom gesit word of nie. Dit is eintlik baie eenvoudig in praktijk. Daar is baie suiwer en eenvoudig uitgekristalliseerde bewijsregreëls waar volgens sekere bewijsstukke mag opgehandig word. Onder andere dokumente is baie eenvoudig. As die dokument wil ophandig, moet of die outeur van die dokument kom verifieer, ja, ek het die ding geskryf, dit is my werk, dit is inderdaad dit wat voortgevloei het uit my pen, uit my gedagtes, en hy verifieer, ja, dit is die dokument, of as die dokument dan in geskil is, dan sal dan natuurlijk expert getuienis, deskundige getuienis moet wees, om te verifieer of die goed oorspronkelijk is of nie. As daar gepraat word van videomateriaal, selfde story, daar moet deskundige verslag wees, deskundige getuienis wees, rondom die authenticity. Met ander woorde, is dit waar, is daar nie meer gepeter nie, is daar nie snaaks hier nie in die gang nie, is daar nie gesny nie, is daar nie geedit nie, dit kan nie dier dat deskundige voor die hof geplaas word. En natuurlijk het die teenpartij in hierdie geval onself die verdediging geleentheid om dan ons eie deskundige daar aan te bied, sou dit nodig wees. So daar is baie simpel en eenvoudig uitgekristalliseerde bewijsregreëls vir sekere bewijsstukke en hoe dit opgehandig word, hoe dit deel van die body of evidence voor die hof kan draak. So met ander woorde, dit klink miskien of dit een teenstelling in termen is, die hof moet nou beslis of die hof na sekere getuienis kan luister, soos ek sê, is een redelijk eenvoudige proces. Die getuie 1, is kort voor die verdaging van die hof die laaste keer, toe die staat geroep om te kom getuig in die binnenvoer. Die getuie is reeds onder eed, so ek wil op hierdie stadium niks verder oor dit sê nie, die saak is op judicae, die staat het recht om sy getuies te roep, hulle getuienis voor die hof te plaas, ek wil op geen manier interferens daartoe bydra nie, en ek laat het daar. Dit is natuurlijk dan vir my advokaat, en André Swanepoel, jy is een fantastische advokaat, baie dankie vir jou ongelooflike hulp en dienst tot dusver, Melissa, en jou regspan, die prokureurs wat daar is, vir julle werk. Dis is op my manier te loop, sodat ek dit sê, maar André sal dan die geleentheid kry, advokaat André Swanepoel sal die geleentheid kry, om dan die kruisende vraag om op hierdie getuie te voer. As daar nog getuie is vir die staat omroep, selfde story, hulle sal hulle hoofgetuienis dan gee, in die binnenverhoor, en ons sal die geleentheid hê om hulle te kruisvraan, as daar dan nou enige deskundige getuienis is, of getuie is, dan sal ons ook daarmee handel, volgens die procesreg en die bewijsreg. Eers na die hof dan een uitspraak lever in die binnenverhoor, of hierdie specifieke getuienis dan nou toelaatbaar is, al dan nie, sal die hoofverhoor voortgaan. Nou ek het, die hof kan een van twee goed beslis, die hof kan sê, ja, dit is toelaatbaar, dit raak deel van die body of evidence, of nee, dit is nie toelaatbaar nie, dit word heeltemal verwerp, en dit is die einde van die story. Daar die getuienis kan dan in so'n geval nie eers ingehandig word, en dit is ontoelaatbare getuienis, dit gaan nooit voor die hof opeindig nie. Na hierdie proces moet julle nou onthou, die eerste getuie was in die hoofsaak ook reeds bezig om te getuig, hy het sy hoofgetuienis afgehandel, of blijkbaar afgehandel, of pas baie nabij aan afhandeling. Na afhandeling van sy getuienis, in hoof, met ander woorde waar die staat vir hom die vraag vraag, gaan ons geleentheid kry dan ook om kruisondervraging toe te pas op hom, en dan daarna enige ander getuies wat hierdie staat geroep word. So eenvoudig soos dit. Die staat het oorspronkelijk een redelike lang getuielys gehad. Ek weet nie of die getuies formeel oorweeg was dier die staat nie, en dit is hoekom ons op een baie vroeg stadium in die saak reeds skriftelik verder besonderhede van die staat versoek het, waar ons hulle onder andere uitdruklik gevra het, maar wie is dan nou julle getuies? Ons het bestaan in vreselike geraas gemaakt, vooral in die media, dat ons kon sê, ek en jou nie kon sê, die getuie so boelie, waar ons vir die staatsanklaar en
by effect dan vir jou gesê het, maar julle beweer of al word bewering gemaak, ons boelie getuies, ons weet nie eens wie is die getuies, die geen dan ten minste vir ons getuielys, dat ons weet wie is die mense wat, wat geroep gaan word in die saak al dan nie, en die getuielys is natuurlijk deur die staat aan ons oorhandig. Ons het vandag precies geweet wie is die getuies, wie is nie die getuies in die saak nie, so eenvoudig soos dit. Het nou al die kontroversie van die groep is al vol gesien en hoe daar bewering gemaakt word van hoe die regspleging dan nou heeltemal korrup geraak het en die howe onbevoeg geraak het en die aanklaers omgekoop geraak het en al die goeders en mense, dit is nie hoe hof werk nie, dit is nie hoe hof werk nie. Ons gaan baie vinnig agterkom as 'n voorsitterbeampte omgekoop is, jy gaan baie vinnig uit hiens wat die mens baie makkelijk kan optel. Ek self is baie jare betrokken nie in die regswese. My advokaat is hoogs ervare, my regspan is hoogs ervare. Ons sal baie gauw agterkom as daar iets naaks is. Tot dusver het daar die hof, en daar was verskeie landdroste wat al in die saak aangehoor het, maar nou praat ek spesifiek van die trial court, die streek of waar ons die saak as verhoor tans het. Daar die landdroste het op geen manier op hierdie stadium al opgetree op enige manier wat vir ons kan daar te luid ons kapsje maak teen hom nie. Die staatsaanklaer, soos ek kan verneem, is sy een baie hoogs gekwalifiseerde staatsaanklaer, sy is advokaat, sy is self ook advokaat, sy doen nou werk, ek was self aanklaer gewees, en ek was haar aanklaer, ek het die kriminele geroer, so in haar geval, as sy dan die spel speel, wil ek amper sê, en alles tot haar vermoe gebruik in die saak, baie onmens, dit is al goeie recht om dit te doen. So eenvoudig is dit. Dit is ons goeie recht om te verdedig op elke manier wettig wat tot ons beskikking is, en natuurlijk gaan ons dit ook doen. So ja, it's going to be a hard fought battle, net soos wat die oorspronkelijke borg aansoek op very hard fought battle was. In die geval is ek recht onthou die hoofaanklaer van Pretoria Noord, namens die staat kon verskyn, bietjie ongewoon, maar dit was hoe een profiel saak, so ons, dit was nie vir ons buiten orde gewees dat so iets gebeur nie. Goed, na afloop dan van die staatse saak, as die staat dan nou vir ons sê, hulle het nou al hulle getuies geroep, en al hulle getuies is nou gekruisvra, al hulle bewijsmateriaal lê voor die hof, dan sal ons moet een bepaling maak en waardeoordeel maak, as verdediging wat ons volgende stap gaan wees. Nou, een van twee goed kan gebeur, of ons kan in termen van artikel 174 van die strafproceswet vra, dat die saak dan tot die einde kom, dat daar acquittal in terms of section 174 is, met ander woorde onskuldig bevinding in termen van artikel 174, en kom ek verduidelik gou vir julle wat in so'n geval gebeur, dit is waar die staat reeds by die aanbieding van hulle saak in gebreke geblei het om 'n behoorlike saak voor die hof te stel waarop geantwoord kan word. Met ander woorde, as daar sommer al klaar aan die begin van die saak, aan die einde van die staatse saak met ander woorde, duidelike gate in hulle saak is, daar sekere elemente wat hulle nooit bewys het of kon bewys nie, dan is dit ons nou van hulle geen waarde vir my om te gaan antwoord, as ek in elk geval weet, ek gaan ontslaan word, ek gaan onskuldig bevind word nie, en dit is hoekom daar een proces is in termen van artikel 174. Dit word echter nie baie makkelijk toegestaan dier hof nie, maar ja, soos julle ook sal onthou, ek vraag verskoring my onderjaag nie eers hier volkies hier buiten, soos julle sal onthou die prokureursklerk saak, het ek van meet af gesê, hier is geen saak nie, so opgekookte ding, vooral toe hulle nou een of ander mystery getuie ook nog daar gaan roep, en die ou kom weer spreek toe nog die oorspronkelijke getuie is, was dit baie duidelik, die skrif was al klaar in die muur gewees, dat daar geen saak voor die hof is nie, ek het artikel 174 aansoek gedoen, ek het die saak terloops op my eie gedoen, ek was nie verteenwoordig nie, en die hof het in my gins beslis in termen van artikel 174, ek het vryspraak gekry binnen 5 minuten uitspraak gelever, en ek is daar uit. So ons sal maar sien of dit die route gaan wees wat ons in hierdie saak ook sal volg, ons sal dit op een waardeoordeel van die getuienis voor die hof doen, aan die einde van die staatse saak. Die ander optie, die ander richting wat ons kan volg, is om dan wel die saak teen te staan, met antwoorde te antwoord op dit wat die staat gesê het, en daar sal ons dan nou maar moet bepaal wie gaan getuig, ek gaan getuig, jy nie gaan getuig, of is al twee gaan getuig, of net een gaan getuig, waar die situasie is, en of daar ander getuies is, wat ons moeilik gaan roep. Dit kan ook gebeur, dat een getuie wat voorheen een staatsgetuie was, wat baie duidelik dat nie dier die staat verder gebruik gaan word nie, want die staatsgesaak is dan nou uit die hart van die saak gesluit, dat so'n getuie wel tot baie groot waarde van ons saak kan wees, en so'n getuie kan altyd as een vyandige getuie na die hof gedagvaar word. Julle moet onthou die strafproceswet maak spesifiek voorsiening vir dagvaring van getuies,
Nou, wat is die proces daar rondom? Daar vorm word uitgereik, daar vorm word die klerk van die hof gestamp, gechap en dit word na die politie toegestuur. Politie gaan soek die getuie. Hy word gewoonlik gewaarsku. Dis baie selde dat die getuie in hegtenis voor die hof gebring word. Hy word gewoonlik gewaarsku deur die politie en hy gemeld dan maar by die hof aan. Maar dis nie ongewoon dat die getuie dan gearresteer word en voor die hof gebring word om te getuig. Nee, dit kan inderdaad gebeur, vooral as die hof 'n bevinding gemaak het dat die getuie teenwoordig moet wees in die hof. Julle sal onthou in die Zuma saak was dit hoekom Zuma gearresteer was. Daar die ondersoek voor die ad hoc komitee rondom korrupsie en Zuma toe gesê ek gaan nie getuig nie. Julle het nie jurisdiksie oor my nie. Eventueel het hulle hom toe gaan vang en hy is gearresteer vir daardie geval. So hierdie goed is nie ongewoon nie. Dit is net selde dat dit wel sal plaasvind. Goed. Ons sal dan ons saak voor die hof plaas net na die staat hulle sinne gedoen het en die hof moet dan 'n beslissing vel. Die hof moet dan sê skuldig of onskuldig. Sou ons skuldig bevind word, highly unlikely, maar sou dit gebeur, sal ons dan in die volgende stadium van die verhoor ingaan en dit is om strafversagting te vra, die staat sal ter verswaring getuig en argumenteer en dan sal daar straftoemeting wees. In die more likely scenario waar ons onskuldig bevind word, gaan ons huis toe. Dis die einde daarvan, ons kan nooit weer aangekla word van hierdie feite stel nie. Op hierdie feite stel nie, ek sê verkeerd. Dan moet julle ook iets onthou rondom siviele eise. Ek sien ook nou weer in die Groblersdal saak is daar verskriklik baie mense wat sê maar die beskuldigdes moet nou sommer dadelik die staat dagvaar siviel vir die inbraakmaking op regte, die arrestasie, al die goeders wat daarmee gepaard gaan. Daar's heel wat siviele remedies wat spruit uit so 'n saak uit. Maar jy kan nie dit doen alvorens die hoofsaak, die strafsaak nie afgehandel is nie. As die strafsaak afgehandel word, veral by artikel 174 in die guns van die beskuldigde wees verseker die staat gaan bloei. Die staat gaan bloei. Natuurlik sal daar siviel teen die staat, die polisie, wie ook al betrokke was, persoonlik, mense in persoonlike kapasiteit opgetree word na afloop van so 'n saak. Sou dit blyk dat daar 'n onwettige vervolging, 'n ongeldige vervolging teen die beskuldigdes was. As dit dan aan die einde van die saak self was en die hof het bevinding gemaak van onskuld presies dieselfde, sal dan plaasvind. So dis die proses, dis waar die siviele aspek in kom, waar die voormalige beskuldigde nou onskuldig bevind, dan die staat dagvaar vir wat ook al, tot hulle remedie roep. Dit is heeltemal dan in die regte van die beskuldigde. Nie nou al nie, dis heeltemal te vroeg. As die hof eventueel byvoorbeeld in die Groblersdal saak die mannetjie skuldig bevind, maar hulle het nou intussen tyd al begin met 'n siviele eis, natuurlik gaan daai siviele eis dan ook in die grond duik. So mense moet baie mooi die verskil tussen hierdie goed verstaan. Goed, in kort, ek weet nie hoe lank ek nou al weer gepraat het, ek praat nog vreeslik lank oor goed, maar dit is wat volgende week vir ons voorlê en dit is waarop ons volgende week vir julle sal beriggies uitbring en deurgee so vinnig as wat dit doelmatig is. So ja, ek wil jou nie wil vir almal van julle wat ons hierdie laaste 2 jaar gedra het, wat ons ondersteun het, wat ons bemoedig het, baie baie dankie sê. Daar was mense wat destyds vir ons geld aangebied het, daar was mense wat vir ons verskeie kere of verskeie male in hierdie saak geld aangebied het en gesê het, maar kan ons die betaal en daai betaal nie, ons het nooit enige persoon geld gevat nie. Dit is baie goeie rede daarvoor en ek sal dit in 'n latere video vir julle verduidelik hoekom so skuif baie dom sou wees. Dit was 'n baie duur stryd tot dusver, nie net finansiëel nie, ook ten opsigte van die lewenspaaie wat ek en Leonie moes deurmaak hierdie laaste 2 jaar, ons families wat daardeur getref is, kinders wat daardeur getref is, selfs dood wat ingetree het. So ja, die vyand het vir ons seer gemaak, baie seer gemaak, maar wees verseker, Ons is nie ondergekry nie. Hulle het so gehoop om ons tog net teen die grond vas te druk en skalk sal verdwyn. Not gonna happen. I've only just started. Maar goed, kom ons laat dit vir nou daar. Nou ja, lekker aan vir julle verder en ons gesels volgende week weer met julle oor hierdie saak spesifiek.